klaar, man. Hou jou in. Ek het 6 duim spykers nodig. En die bakkie is stikkend. Ek sê wou hulle moet stuur. Maar man is, Lelik kan die spykers gaan af. As sy sal my skool toe gaan, kan sy draai by die dorp gaan maak voordat sy terug kom huis toe. Jy kan mos nou, Lelik. Ek het 'n brief hier en die geld. Weet jy waar die hardeware winkel is? Maar jy weet mos waar die slaghuis is, né? Die hardeware winkel is die volgende deur, net langs die slaghuis. As jy nou Lelik gaan skool toe, en wag vir jou dan. Ek sal vir haar sê sy moet huis toe kom. Hier is die briefie in die geld. En geef my iets om die in te sit, ou Willem. Ja. Kom nou Spritjie, ons gaan alweer laat wees. Hoekom moet ek jou ewig aanjaag? Ag, loop jy! Kom Lelik. Is even niet daar mannen, Willem? Sling aan je op. Daar aan de straatje vroeg.